Vanaand het ek 'n storie van die ondeugende manne daar van Clanwilliam. Ek het as 'n jong onderwyser daar begin en 5 wonderlike jare daar gehad. En soos dit maar is, by so 'n klein dorpie, is dat die jong manne, hulle kom by mekaar, en so het hulle vir my ook betrek, eers by die cricket en die rugby en al die goed. En dis eintlik dat dit vir my nodig was dat hulle my moet weet, kom vra nie, het was outomaties vir my dat ek aan sport sou deelgeneem het. En dit was my absoluut wonderlik geweest, veral dat daai eerste jaar wat ek toe by hulle ingeskakel het. Ek het toe nog gesukkel met 'n knie wat toe nog na operasie gesond moes word, maar ek kon toe al cricket speel, maar nog net die rugby nie. En dit was in daai eerste seisoen wat ek vir hulle cricket speel. En dis jong manne en ons is groot vriende en die manne is ondeend. Ek het vir jou vertel van die eerste cricket destyds en daar waar die twee jong broers, die broers, die ek altyd so groot vriende met was, een van hulle sal oorlede, wat vir my kom sê, man, hier is vir jou ietsie baie mooi gespeel. En daai film, daai storie is daar op my YouTube kanaal. So ek gaan hom nie vanaand herhaal nie, maar ek wil vir jou vertel dat ook daai, ek het ook vertel dat ek in daai eerste keer wat ek vir hulle gespeel het in daai storie, het ek mos met die derde bal wat vir my moes om 'n middelpen ontkloof, en ek wat nou so met hoë verwagtinge daar gaan ook te skool speel het as nou met die derde bal uit. Nou ja, toe die res van die seisoen het het nog fantasties gegaan en dit is alles nou daar in daai storie vertel. Baie mooi gespeel. Hier is vir jou ietsie, en dis die titel van die storie daar op my YouTube kanaal. Maar ek wil nog deel 2 daarvan vertel. Ek het nog altyd gedink ek moet by deel 2 ook uitkom. En dit het ook daai selfde jaar gedoen. Maar daai was nou die eerste wedstryd wat ek van vertel het. Nou gaan ek vir julle vertel van die heel laaste wedstryd. So speel ons toe nou 'n 6 aan 'n kant toernooi daar op Citrusdal in hulle jaarlikse 6 aan 'n kant toernooi. Nou ons het as Clanwilliam het toe ook nou 'n span daar ingeskryf en gaan deelneem aan die toernooi. Dit was baie verskriklik lekker geweest. En so is ons toe uiteindelik toe nou daar in, weet, in die finaal en uiteindelik, weet, moet ons nou lekker speel en ek gaan nou met hoë verwagtinge gaan ek nou ook kolf en aan, maar die ek het altyd teen Citrusdal een of ander ding het wat baie sleg, altyd sleg gegaan. Ek dink dit was maar die tweede bal wat gekry het, toe word ek uitgehaal vir 0. Nou Clanwilliam het die manier gehad dat as jy nou 'n 0 gekry het aan die einde van die jaar, het hulle al die nulle wat jy gekry het bymekaar getel. Nou kyk hulle wie die meeste nulle gekry het. En ek het nou met die heel eerste wedstryd 'n 0 gekry en die tweede wedstryd 'n 0 gekry. Tussenin was ek die eerste of die tweede beste kolwer wat die meeste lopies geslaan het vir daai seisoen. Maar daai eerste en laaste wedstryd het toe net my lekker uitgewerk. Toe stap ek nou met 'n dak, soos ons altyd gesê het. En dit was daarom ook 'n ander storie geweest daai. En nogals nie lekker geweest, ek moet eerlik wees, maar jy weet, mens kan seker nie altyd net suksesvol wees nie, so dit was nou maar ook maar wat ek nou maar so aanvaar het. Ek het toe nietemin op die ou ten spyte van haar 0, het ek toe die algemene prys gekry vir beste veldwerker van die dag. Ek onthou nog, ek het lekker gespeel, maar ek moet vir jou vertel van die finaal, van 'n in die wat ons gespeel het in die toernooi. Ons moes onder andere ons 10 lopies nodig gehad van 3 balle en ek het ingestap te gaan kolf. En dis nou nie dieselfde wedstryd waar ek 'n 0 gekry het. Hier speel ons six side, speel ons met 'n klomp spanne. En ek onthou ek het die eerste bal wat ek kry, is 6 daar in die paviljoen. En die tweede bal, toe moet ons nog 4 kry, het ek toe nou 3 lopies reg gekry. En toe is die ander ou wat gekolf was, een bal oor. En hy het die bal mooi raak geslaan en ons het 2 lopies gehad en ons het gewen. Is dit nie fantasties geweest nie? Al het ek maar 'n nulletjie gekry vroeër in die dag, het ons nog steeds gewen. En so is dit toe nou op die speler van die, sê maar, die veldwerker van die dag prys. Daar was nou kolwer vir die dag, en bowler vir die dag, veldwerker vir die dag, ek kry vir die veldwerker. En nou gaan staan ek in die ry. Nou jy weet, ek het maar skaars geëet hier die dag. Dit is maar min gewees wat is opwindend en ou is nie nog honger nie. Die druk my net baie vloeistof. En so gestaan ek toe nou in die ry. Pryse is nou uitgedeel. Ek het 'n mooi prys gekry, beste veldwerker, en ek gaan staan in die ry. En ek is seker so wat so 6 tot 7 in die ry. Hier kom die ou wat nou voorsitter van ons klub is. Hy vat hom my bord en hy gee dit daar vir iemand te sê, skep af van kos. Hy sê, Dokkies, nou moet jy te saam met ons kom. En toe ek kyk, jy weet, nou stap ek, nou staan die manne almal daar en ek dink, hoekom staan hulle nie ry nie, is hulle nie honger nie? Nou staan hulle daar en ek kom toe daar aan en toe staan daar nou een van daai groot bierbekers. En jy weet nou, dis ek dink daar gaan seker maklik, ek weet nie, ek kan dan seker nie 'n liter wees, sê net maar so 500, maar dit is dalk meer as dit. Hy groot bierbekers. Ek weet nie wat als daarin was nie. En ek moet toe nou die, as om toe die hele dag te vier, moet ek toe nou die ding dra, soos gesê. Nou, eintlik moet jy veronderstel om met een stuk te dra. Nou staan die manne en kyk, hulle weet, ek ken nie van die goed nie, ek het nie met dit groot geword nie. En dis vir my, ek wil nou maar deel, ek voel my lekker oor die dag en ek is nou maar sport so saam met hulle en ek wil nou nie vir hulle in die gesig vat nie en ek speel toe lekker saam en ek dink ek het nou so met die derde sluk het ek toe die ding ingekry. Nou soos ek sê, ek weet nie wat alles daarin was, ek het net gevoel dit proe verskriklik sterk, is met coke gemeng. En ek kan vir jou sê, is dit nog, hulle het nog so gecheer vir my en toe kry ek so uitdruk in my oë en my vriende sien so oog is, nou moet ons vir doppies help en hulle help my, hulle gaan sit net daar by 'n tafel en hulle sit net daar by 'n stoel en my bord kos word vir my aangedra. Nou sien ek die manne kuier nou lekker verder, hulle baie werk, geniet dit en maak grappe en lag en ek sit daar heel verweer. Ek het nie meer, my bene is lam en my kop begin te draai en hulle sien te laat en die doppies is nou nie lekker nie. En die ou wat destyds die bakker was daar op Clanwilliam, Jan Brood het ons hom genoem, bring hy sy kar tot hier by my tafel, hy sê doppies klim, hy laai vir my op en daar ry ons nou terug Citrusdal toe. En ek dink dit was Jan die Brood was ou wat maar baie vinnig gery het en ons was gou-gou. Toe laai hy my daar by die woonstel en die kos is daar gebly, ek laai my af. En soos die vorige keer het hy my ook weer mooi in die bed gesit en seker gemaak ek is reg. En die volgende dag, toe moes ek kan sukkel om op te staan en daar by die kerk het ek die jong manne weer gekry en hulle het my so gekyk, toe bars hulle uit van die lag. En hulle sien toe, ek is nog nie lekker nie, maar ek is die diaken, ek moet daar wees. En so het ons nou op die ouend lekker gelag oor die hele besigheid. En dit wys jou dat as 'n mens jonk is, ek kan amper sê, as sulke goed met jou gebeur, is eintlik 'n wonderlike ding, want hulle kon net so besluit het, ag, ons los hom, wat maak nou nie eintlik saak nie. En toe maak hulle nou groot ding daarvan, en eintlik op die ouend was dit maar alles deel van die pret, die ondeende manne. En ek ken nog baie van hulle, as ons mekaar sien, soos by mekaar te sien, ons onthou ons cricket daar, ons onthou ons rugby daar, ons onthou die lekker braaie, en die lag, en die stout, en die ondeendheid, en al die lekker braais wat ons saamgehou het. En ek kan eerlikwaar sê, dit is vir my tye wat vir my goed was, en ek mis dit in 'n mate, dat ons sulke lekker tye gehad, naweek op weg gegaan, saam met ons cricketvriende, dit was heerlike tye gewees, maar nou ja, alles verloop ons nou nie altyd soos 'n mens moet wil nie, ek moes uiteindelik daar weggaan, en dit was vir my baie hartseer geweest, maar ek onthou sulke dinge met baie mooie herinneringe, saam met daai ondeende jong man, en ek was 'n jong man geweest, en ons is oral het ons saam gewees, en ek wil nou juist vir my bedeel, net ons op die worsie kom, wil ek nou vir julle vertel van die twee nulle, en dan nou worsie se aandeel in dit, en waar hy toe nou ook inkom, so my musiek inset gaan ek nou net van worsie vertel, en dan vertel van wat 'n invloed worsie nou op wat gebeur het.